Ag, kan jy my help asseblief? Ek het julle advertensie op Facebook gesien en ek wil graag vir my kleinseun iets koop. Kan jy my, waar is julle troetel dierwinkel? Aangename kennis, Elwin. Gysie. Die winkel is net hier langs aan. Kom, ek stap saam en wys ek gou. Gysie, hier is naar die Pet Shop, Spitskop, Aquarium en Pets. Geniet jou inkopies hier so en baie dankie. Baie dankie, gaan 'n bietjie rondkyk. As hy kyk gerus. Ag, kan jy my help asseblief? Ek is op soek na goudvissie vir my kleinseun vir Kersfees. Môre, Gysie, ons het net die regte geskenk, ideale geskenk vir jou kleinseun. Kom maar wys gou. Ah, dankie. Spitskop Aquarium, troeteldiere en reptiele. Een van die grootste troeteldierwinkels in die Vrystaat, met die grootste verskeidenheid van visse, voëls, honde, katte, slange, spinnekoppe en 'n groot verskeidenheid van diereprodukte, kosse, medisyne en baie meer om van te kies. Besoek ons gerus by die Pretty Gardens Sentrum in Langenhoven Park, Bloemfontein.